Kindertjies. Ek het vir julle 'n wonderlike storie vandag met die naam Lazarus kom uit. Lazarus kom uit. Ons Bybelteksvers kom uit Johannes 11 vers 5 en dit sê: Jesus was lief vir Martha en haar sussie en Lazarus. Die boodskapie wat ek wil hê julle moet onthou vandag is dat Jesus doen wat beste is vir ons. Jesus doen wat beste is vir ons. Was iemand vir wie jy lief is al baie siek, so siek dat hulle dood gegaan het? Die Bybel vertel ons van twee sissies wat nie wou gehad het dat hulle boetie moet doodgaan nie. Maria kyk na haar sussie Martha met bang oë. "Ek wens Jesus was hier," het sy saggies gesê. "Hy kan ons broer Lazarus genees." Martha sit koel water op 'n lappie en lê dit op Lazarus se voorkop. "Kom ons stuur 'n boodskap vir Jesus," stem die susters saam. "Kom ons vra hom om te kom." 'n Boodskapper van Martha het Jesus gevind en vir hom gesê dat sy vriend Lazarus vreeslik siek was. Maar Jesus het nie na Lazarus se huis gehaas nie. Hy het in die stad gebly waar hy nog 2 dae lank die mense geleer het. Maria en Martha sit langs die bed van hulle boetie. Hulle het alles gedoen om hom beter te laat voel, maar dit lyk asof niks help nie. Lazarus is binnekort dood. Maria en Martha het bitterlik gehuil. "Waar is Jesus?" huil Maria. "As hy hier was, sou hy Lazarus genees het." Jesus en sy disippels vertrek na Lazarus se huis. Toe Jesus daar aankom, roep Martha: "Here, as hy hier was, sou my broer nie gesterf het nie." Jesus het vriendelik gepraat. "Jou broer sal weer lewe," het hy gesê. "Waar het jy hom begrawe?" Maria en Martha het Jesus gelei na die grot waar Lazarus begrawe is. 'n Groot klip was voor die ingang van die grot. Jesus sê: "Rol die klip weg." "Here, Lazarus is al 4 dae dood," roep Martha uit, want sy weet die liggaam gaan ruik, hy gaan stink. Maar sy het die bediendes beveel om die klip weg te rol. Jesus kyk op na die hemel. "Vader," het hy gebid, "ek weet dat U my altyd hoor, maar ek sê hierdie dinge hardop, want ek wil hê dat al hierdie mense moet weet dat U my gestuur het." Toe roep Jesus met 'n harde stem: "Lazarus, kom uit!" Almal hou hulle asem op. Wat het Jesus gedoen? "Kyk!" skree iemand en wys na die grot. Lazarus. Lazarus is besig om uit die grot uit te stap, net soos wat Jesus beveel het. Lazarus het weer geleef. "Trek die grafklere van hom af," het Jesus gesê. Maria en Martha hardloop na Lazarus toe. Hulle is so bly. Hulle huil trane van blydskap. Die disippels het nou geweet waarom Jesus nie gehaas het om Lazarus te genees nie. Hy het 'n baie spesiale plan gehad om mense te wys dat hy werklik die Seun van God is. Jesus het ook 'n plan vir ons lewens. Ons kan hom vertrou om te doen wat die beste is vir ons.